Petrus het buiten gesit in die binnenhof. Een sekere dienstmeisie het na hom gekom en gesê, jy was ook saam met Jesus die Galileer. Hy het echter voor allemaal ontken. Ek weet nie of van die praat nie. En een ander dienstmeisie het hom naar die poort sien loop en sê toe vir die mense daar, hierdie man was saam met Jesus die Nazarener. Weer het hy dit ontken met die eed, ek ken die man nie. Na een ruk hier het die omstanders nader gekom en vir Petrus gesê, jy is beslis ook een van hulle. Trouwens, jou uitspraak verklap jou. Daarop begin hy vloek en zweer. Ek ken die man nie. En onmiddellik het een haan gekraai. Toe het Petrus die woorde wat Jesus gesê het onthou. Voordat een haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En hy het na buiten gegaan en bitterlik geween. Het jy al in tye waar haar druk is, jou integriteit ingeboet, jou waardes, goed gesê en gedoen wat jy weet jy nie eindelijk glo nie? Het jy dalk al vir Christus verloon en hoe jy optree in dit wat jy sê? Hoe dit jou laat voel.